Goeiedag almal, ek is Sanet van Nelspruit en vandag gaan ek vir julle wys hoe om heerlike gerookte Haddock pannekoek vulsel te maak. Ek gaan vir jou vertel wat het jy nodig. Nou bestanddele is 450 gram gerookte haddock. Jy gaan 500 ml melk nodig hê, 'n pakkie roomsoppoeier, 80 ml Messina, 500 gram kaas, 12 tot 14 klaargebakte pannekoeke en jou gunsteling wit sous. Jy gaan sprei en koek nodig hê om jou bak mee te sprei. Plaas jou haddock in 'n glasbak. Dan gooi jy slegs omtrent so, net dat hy mooi bedek is. Plaas hom in die mikrogolf. Vir 8 minute lank. Na 8 minute gaan jy sien, hy is gaar, ek het hom gevlok met 'n, laat hy fyn is. Nou gooi jy die res van jou melk by. Jy meng jou Messina en jou hoenderroomsoppoeier. Ek het dit klaar gedoen. Voeg dit by. Dan gaan jy vir hom lekker deurroer. Plaas hom terug in die mikrogolf. Roer vir hom elke 2 tot 3 minute. As hy heerlik dik is, dan gaan jy 2 hande kaas byvoeg. As jy dit klaar gedoen het, dan sal jy sien, hy lyk so. Nou is jou vulsel gereed in 'n japtrap om jou pannekoeke te vul. Jy vul hom lekker. Rol hom op. Hier het ek nou klaar begin om dit makliker te maak. Jy kan net jou pannekoeke lekker vul en as jy nie kans sien om pannekoek te bak nie, dan stop jy sommer by jou gunsteling Spar. Die meeste van hulle het klaar reg tuisgebakte pannekoeke wat jy kan koop, of jy koop die mengsel wat klaar aangemaak is en jy bak jou pannekoeke vinnig. Neem jou wit sous wat ook kaas in het. Jy gooi vir hom lekker hier oor. Jy smeer vir hom. Maak hom mooi, bedek hom mooi. Vat 2 hande kaas, strooi dit bo-oor. Nou gaan jy vir hom net so 30 minute bak in die oond teen 180 grade Celsius. Net laat hy lekker warm is en jou kaas is bo-oor gesmelt. Maak 'n heerlike slaaitjie daarby, 'n vars slaaitjie. Heerlike ete vir so warm somersdag. Dankie julle.